nou eigenlijk bietjie langer as wat ek gedink het om te neem, om weer te probeer om podcast te doen. Maar wel die grootste rede was die bewolktheid, my probleem met lig. Soos ek gesê het al in die verlede, as ek lig aan sit, dan weerkaats het nog erger in my bril as wat die natuurlike lig wat by die venster inkom doen. En as ek die lig af het, dan sukkel ek maar bietjie met skade wees. En so my huis is nogal donker, want ons het baie groot bome om die huis. En die afgelope 10 dae, kan ek sê, was dit mos so gereën. En daarna was het vir amper 'n week wat het elke dag so snaaks, het reën nie. Het is net sulke snaakse miswolke, larige wolke wat maak dat die lig nog slegter is. So ek moet nou hierso sit waar hier is nou 'n groot venster aan die kant van my. So dit wat weerkaats bietjie op my bril en dan maak het nou 'n skaduwee aan die een kant. Julle moet maar sê as want ek weet partykeer as 'n mens 'n podcast kyk dan en kan sulke goedjies jou irriteer, maar aan die ander kant hoop ek jylle sit met jylle brei of jylle hekel werk terwyl jylle vir my kyk. Of laat ek eerder sê, luister maar eerder, dan behoort het nie so groot probleem te wees nie. Dis wat ek doen as ek podcast kyk. Ek gryp dadelijk my brei werk of my hekel werk en as hulle iets wys wat ek nou wil kyk, dan kyk ek, anders luister ek, want jy hoef ons nou nie eintlik die hele tyd vir hulle te sit en kyk nie. Welkom aan almal wat besluit het om terug te kom en ek hoop daar is nuwe mense wat na my gaan luister of wat ingeskakel het. Welkom aan almal. Ek gaan hierdie keer hard probeer om vir die kamera te kyk en nie vir die foon nie. Dis regtig, soos ek gesê het, ek neem dit nog op met my foon en soos ek, dis nogal moeilik want jy kyk nou vir die kamera oogie en dan mens wil ons eindelijk kyk wat jy sê, as ek het so kan stel. So, dit maak het nou nogal bietjie moeilik. Maar in elk geval, ek is Adele Maree, op Facebook is ek Jan Creations, en op Instagram my Jan Creations, en al die inligting is by my kanaal. So, ek dink as 'n mens gaan by die about, dan gee ek al die inligting daar. En op Rivalry, ek is bietjie sleg met Rivalry, ek sit nie altyd alles op nie. Ek probeer as ek sê nou maar deelneem aan 'n kel, dan probeer ek dit opsit. Of as ek voel ek het iets spesifieks wat ek wil byvoeg by die patroon, dan probeer ek dan regtig moeite doen om foto's op te sit. Ek sal nooit nie sukkel met tegnologie nie. Ek dink dit is in my aard om nie heeltemal gemaklik te wees daarmee nie. Maar nou ja, ek probeer. Ek dink die jonger generasie het nie daai probleem nie. Nou ja, die eerste ding wat ek net wil sê is, ek dink julle het allemaal gesien dat ek klaar is met die My Mandala vir 2018. Ek is baie gelukkig met myne, ek dink dit was my heerlike projek. Ek sien regtig nog mooi mandalas wat verskyn op Instagram. Ek geniet het so. Ek gee net 'n resep op my Facebookblad. Ek het die My Mandala 2018 album geskep waar ek al die fotootjies opgesit het van die mandala soos wat ek gevorder het. En dan het ek so, ek dink as 14 dele, het ek elke keer as ek 'n paar rye rondes gedoen het, het ek net vinnig die resepie getik en dit ook opgesit. En dan het ek ook screen, ek het die resepie in fotoformaat ook gesit, so as ek het gekyk of dit werk redelijk goed, dat 'n mens dan
dit kan aflaai op Word en ek kan 6 op een bladzij krijgen wat baie lekker werk. So ek dink hy so 3 bladzijen as jy dit wil uitdruk met al die resepties so daarop en dit werk vir my nogal lekker want ek het al ek wou dit graag so hou vir die toekoms en ek sien dit werk nogal lekker en as jy dan wil teruggaan is al die foto's in die My Mandala album. Excuse, ek het ons het een wire-eared fox terrier wat alhoewel hy al wat ek dink 3 of 4 jaar oud is, is hy redelijk actief en hy is vreselijk lief vir blaf. So ek dink hy is hoorbaar in die achtergrond. Ek hoop maar my stem is duideliker. As ek nou elke keer moet stop en om hom te gaan stil maak, dan gaan ons hierdie podcast baie onderbreek word. My seun wat altyd so lekker met hom speel, het nou bietjie begin werk, so hy is 'n bietjie verveeld in die dag. Goed, dit is oor die My Mandala. Nou ja, hierdie, laat ek nou eerst gauw vir Poppy nader trek. Dit is nou bietjie moeilik om haar heeltemal in te kry. Ek het, soos ek al gesê het, gebrei, myself truie gebrei, en toe het ek op 1 of 2 komberse gebrei, en toe het ek begin hekel. En, ek het vir my 1 of 2, kan ek sê, wearables gehekel, net los, amper soos een mouloose, oop, kan ek sê, ek weet nie wat noem hulle, te west, om oor een bloesie of oor een t-shirt te dra, dit het ek vir myself gehekel. Maar nou, toe ek weer begin brei, en ek wil regtig graag vir myself bykie truie brei. In Engels is daar verskillende benamingen vir wat type truie brei, maar ek weet in Afrikaans is het praat ons van een trui. So, ek maar sê, hierdie is een trui. So ek oefen net eers, ek gebruik sommer een katoen wat ek, dis een katoen mengsel wat ek by Arthur Biles op hulle uitverkoping gekoop het vir baie goedkoop. Ek gebruik 2 kleure, ek het eers die ligter kleur gebruik, ek glo nie mens kry dit meer nie, want Arthur Biles sit altyd, dit wat ek agterkom wat hulle doen, is hulle kry goed wat gediscontinued word oor see, bekende make, nogal redelijk baie van SMC, en dan verkoop hulle dit hier teen vir ons teen een bekostigbare prijs, wat andersins vir ons nogal duur sou gewees het. So hierdie is Violina Colori is die naam, dit is die ligte kleur. En hier is die donkerder kleur wat ek dan onderaan sit. Dit is so, hy lyk asof hy moeilik om het te beskryf. Dit is baie, dit is 2 kleure wat amper so in mekaar getwine is, as ek het so kan stel. Wat om so evens 'n spikkeltjie gee. Die kleure is my nogal mooi. Ek was net bang, ek het nie genoeg van die donker nie. En ek wou graag die ligte kleur ook ingebring het. Die patroon is die is die Daydream van Heidi Kermaier. Sy gebruik net 1 kleur. Hier is nou net 'n swart en wit. So, dit is 'n baie eenvoudige truitjie. Ek hou nogal van eenvoudige goed. En ek dink dit is maklik om net weer in die ding in te kom en te kyk hoe die samenstelling van die patrone deesdae is baie anders as wat ek, toe ek myself truie gebrei het, 10, 15 jaar terug, het ons mos maar die pante gebrei en aan mekaar gesit en alles was van onder af.
So hierdie is top-down en in die ronde en seamless. Dit daai drie kenmerke is die wat my trek van 'n truitjie patroon. Ek hou baie van hoe dit aan mekaar, hoe hy begin en hoe dit aan mekaar gesit word. Ek dink regtig, ek is mal oor Heidi Kerr Meyer se patrone. Ek dink sy ek hou baie van haar ontwerpe. Dis baie eenvoudig en stylvol. Ek is regtig baie mal daaroor. Die samenstelling van hierdie is helfte katoen, 50% katoen, 50% ek weet nie om dit uit te spreek nie, modal. Ek moes gaan kyk wat dit is, want ek ken dit nie. Dis 'n wel, hulle sê dit word van die cellulose van papier, van bas, boom, papier, bas pulp gemaak, as ek het nou reg verstaan. So ek dink is amper so type iets soos viskose. So hy gee hom so effens 'n bietjie van 'n nie blink nie, maar weet daai wat viskose en bamboes, daai effens 'n glans. Maar dit is heerlik sag en dit brei baie lekker. Ek moet sê, dit brei regtig baie lekker. So ek ja, ek vorder stadig die in die ronde brei is, maar dit vat maar lank en omdat ek baie ander projekte het en nie, ek sukkel maar om net aan een ding te werk, want terwyl ek aan een ding werk, dan gaan my kop en ek het allerhande idees en dan is ek so bang ek vergeet daarvan, dan moet ek dit dadelik gaan probeer of ek moet ten minste net begin, laat ek die projek aan die gang kry, dat ek nie vergeet van my idee wat ek graag wil doen nie. So dis moeilik vir my om net aan een projek te werk. Ek wil gewees ek graag die truitjie klaar kry, want ek wil regtig probeer om ten minste vir my, voor het nou, voor die winter behoorlik hier is, nog een te brei. So ek dink dit gaan 'n lekker dra truitjie wees, ek hoop maar hy pas my mooi, maar hy pas vir Poppy, so as hy nie vir my pas nie, sal Poppy daar in 'n truitjie in die winter hê, om haar lyf te sit. Maar ek gaan haar nou net so bietjie wegskuif, dat ek bietjie meer spasie het. Nou sy. Ja, die tafel agter my is weer eens lekker weer mekaar. Ek is mal oor hierdie tafel van my, want alles wat ek, ek het 'n bank aan die kant, wat met die venster agter hom, wat lekker lig inlaat, so in die dag sit ek baie keer hier, en dis my lekker, al my goedjies is hier by mekaar, en ek kan, as ek iets soek, net gehou dit kry, en my kratte is hier onder die tafel, met my wol in, my projekte staan gewoonlik bo op die tafel, so alles is my baie lekker by mekaar, ek rol my wolle hier op, dit is my net lekker gerieflik, dis 'n lekker hoekie vir my, hierdie hele vertrek, ons het ons leefareas heeltemal oop leefarea. Hierdie was die huis waar my man groot geword het, so toe my skoonmaal hier gebly het, was dit die formele sitkamer. Dit was eintlik maar die sitkamer, daar was nie nog 'n ander vertrek nie. En ons het 'n stoep toegebou wat nou die televisiekamer is. Ek het nie 'n formele sitkamer nodig nie. So hierdie het, ek is deel van die hele van die huis en alles wat gebeur is nie dat ek toe is in 'n kamer of en ek is nog heeltemal deel van alles wat gebeur in die huis, maar ek het my eie spasie. So hierdie hele vertrek is eintlik my vertrek waar ek alles doen wat ek wil doen. My tredmil is hierso, my lesenaar waar ek inkleer is hier. Ek is baie lief om mandalas in te kleer, alhoewel ek het 'n bietjie verwaarloos hier die afgelope tyd, wil ek graag weer 'n bietjie daaraan ook aandag gee. So, ja, ek het 'n ander lesenaar hier waar ek my admin doen en al daai dinge. So, dit is vir my lekker om so hele area te hê, want ons is net drie in die huis, my oudste seun is reeds uit die huis uit en getroud. So, het is lekker om hierdie spasie vir my te hê, maar steeds deel te wees van die huis, dat ek nie in 'n kamer iwer in die huis is nie. Goed, ek het nou gepraat oor my truitjie wat ek brei, ek wil net gou kyk wat is daar nog, my log cabin het ek nie, waar het ek hom nou gesit?
Ik denk ek moet hom nabij sit en nou kan ek nie onthou waar ek hom gesit het nie, want ek het nou so geskarrel en rondgeskuif hier. Moet ek nou net gauw kyk. Maar my lokkabin het ek net, ek het net een blok verder gevorder as die eerste strook wat ek gewys het. Ek is seker ek het om iwers gehad, nou weet ek vragies nie waar ek om gesit het nie. Want ek het so geskarrel, want ek probeer so hard te kyk of ek iets kan doen aan die lig en dinge, laat ek skuif die kant toe en daai kant toe en dan skuif ek die goed rond en op die ouwe dink ek het ek nou goed gesit waar ek nie dit moes gesit het nie. Maar hy vorder maar stadig, ek wil juist nou weer probeer om terug te kom na hom toe. Ek het besluit, ek gaan nie 'n formele klas gee in die log cabin self nie. Ek wil meer type van werkswinkels aanbied en ek was by Annette van Meso Mode en ek gaan daar by haar begin wat ek meer type van 'n werkswinkel wil aanbied oor om mense meer gemaklik te maak om met handgekleerde wol en vooral variegated wolle saam te werk. Ek wil graag, alhoewel ek baie met One of a Kind Jans werk, wil ek graag van die, van al die ander indiedaaiers in ons land se wol ook een bietjie bysit in hierdie werkswinkels. Dit is moeilik, want ek het nie van alles in voorraad nie. Annette probeer een bietjie bestel en in haar winkel aanhou, so ons sal kyk hoe dit vorder. My idee is eintlik om vir mense toegang te gee tot meer, laat hulle nie net met 'n sekere 2 of 3 wolletjies voor hulle sit wat hulle betaal het nie, maar laat almal soort van, dat daar 'n pool is van wol, elkeen die koste word dan amper gedeel, maar jy het toegang tot al die wol in die middel van die tafel, so jy toegang tot meer, tot 'n groter verskeidenheid om mee te werk en te eksperimenteer en te oefen. Dis maar wat ek gedink het, hoe ek dit wil aanpak. Ek vergeet alweer om vir die kameraatjie te kyk. Soos ek aangaan sê, hoe dit gewerk het, en of ek gaan aangaan daarmee. Ek het gedink om so eenmaal 'n maand, miskien so een werkswinkelkie aan te bied. Ek wil sommer die brei en hekel kombineer. So die beginsels kan ek amper sê, bly dieselfde. Dit is bietjie moeiliker om met hekel, maar ek wil dit sommer die hekelaars en breiers saam in die werkswinkel hê, en dan kan hulle mekaar ook inspireer, en baie mense brei en hekel. So jy kan dan eksperimenteer terselfdertyd met hoe dit gaan lyk as jy daarmee hekel, en hoe dit gaan lyk as jy daarmee brei. Dieselfde type draad en kombinaties. Die log cabin beginsel kan dan daarby geïnkorporeer word, maar dit gaan nie, ek dink nie ek gaan die werkswinkel net daaroor aanbied nie. Ek wil nie graag konsentreer op tegnieke nie. Daar's baie talentvolle mense in ons land wat tegniekklasse en spesifieke klasse gee vir hekel en brei tegnieke. Vir my gaan dit meer oor die gebruik van die variegated en handgekleerde wol en hoe om dit te kombineer met mekaar en hoe jy gemakkeliker kan wees om daarmee te werk, hoe om sekere effekte te skep. Almal is nie baie lief vir erg variegated wolle nie, maar jy kan dit meer subtiel gebruik in jou projekte. En dit is wat ek graag vir mense wil wys, want ons het sulke ongelooflike mooie handgekleerde wol in ons land. En elke keer as ek daarmee werk, dan dink ek net weer, dis elke skyn en elke produk is soos 'n klein kunswerkie. En dit, ek geniet dit so en ek wil net graag daai waardering wat ek hier daarvoor oordra aan ander mense en dalk kan ek op daai manier mense meer meer
weet nie, ek wil nie, dit is so snaakse woord, ek wil hulle meer lus maak om daarmee te werk, en my passie daarvoor wil ek graag met meer mense deel. As ek eenmaal 'n maand so 'n werkswinkel kan aanbied, sal dit my ideaal wees. Ek dink nie, ek wil dit 'n te gereelde vaste instelling maak nie. So dit gaan baie informeel wees. Ons is allemaal volwassen mense, en ek wil nie voorskryf aan mense wat tegniek hulle moet gebruik as hulle hekel of brei nie. Elke ou doen wat hy mee gemakkelijk is. Vir my gaan dit gaan oor om die wol te gebruik en om verskillende vesels en kleure by mekaar te sit. Dis waar dit vir my gaan gaan. Ek voel op ons ouderdom, daar is, mens kan goeikies leer en ander tegnieke aanleer, en dit is jou vrywillige besluit. Ek gaan nie my tegnieke op jou afdwing nie. Ek voel nie, ek voel elkeen net een spesifieke manier wat hy van hou, om sy cinema granny square te hekel. En jy het jou tegniek wat vir jou mooi is, en wat jy daarvan hou om te gebruik. As jy wil hee, ek moet vir jou sê, wat ek doen, dan doen ek het met die grootste liefde, maar dit is nie waar oor die werkswinkels gaan gaan nie. Ons gaan met wol speel, soos wat mens vir kinders een klomp klei sal gee om mee te speel. Soos ons op mos, hulle sê mos, mans, bly maar seens as het kom by hulle speelgoed, maar ek dink ons vrouwens wat dekel en brei, ons wol is ons speelgoed. So, en ek wil graag jou, die mense, inspireer om bietjie wyeer te dink waar dit kom by ons mooi handgekleerde vesels in ons land. Ek het 'n blog begin, toe die idee nou by my opkom, en ek nou dink ek moet nou regtig werk maak daarvan, het ek net gaan krap in my stash. Nou, soos ek sê, ek het baie one of a kind, so dit feature maar baie in as ek praat en as ek werk met my wol, want ek wil dit graag gebruik. Ek glo nie daaraan om wolle net in die kratte te los en nie dit te gebruik nie. Ek wil dit graag gebruik, want dit is so mooi en die moontlikhede daarmee is so baie. Nou, ek het besluit, dis iets wat ek lank al wou doen, en wat ek al vir ander mense die idee gegee het, en waar hulle vreselike mooi is begin het, maar dis iets wat ek nog altyd graag wil doen, is om weer 'n giant granny te maak. Ek het al een of twee gemaak, een het ek weggegee vir my skoonsister, sy is baie mal oor hom, wat ek gemaak het van merino singles en bamboes, din bamsie tee van One of a Kind Jans, wat amper soos 'n lys is, en dit was my fisieke lekker projek, en ek het ook 'n giant square gemaakt, wat net uit volplaai merino bestaan, ook van One of a Kind Jans. Dit is vir my fisieke lekker om daar te speel. Die een fout van die giant square, hoekom ek daarvan hou, is, dit is vir my lekker om dan die wol, die praatwerk te laat doen, en die kleure, en die samenstelling van wat ek gebruik. So, dit is hoekom ek daarvan hou om dit te doen. Oep, excuse, ek dink ek het hom nou bietjie geskuif, want ek het ek het op hierdie stadium, ek het nog nie 'n koordlose mikrofoontjie nie, net om die klank beter te maak, het ek sommer my oorfone ingeprop by my foon, en nou hang ek om hier oor my blousie, so dat die klank bietjie nader opneem aan my mond. Maar kom ons, laat ek net aangaan en net wys dit my square wat ek begin het so ver, wil nie die regte kant kry, want mens kan amper nie sy regte kant, die verkeerde kant is my amper net so mooi soos die regte kant. So, dit is, hy is nog nie baie groot nie, en so hy is meer, kan ek sê, dit is net kort bene, lang, halwe lang bene en lang bene. Dit is weer eens baie eenvoudig. Mens kan so lekker speel met daai drie steke, en dit laat vir my
die wol, ek is vreeslik, ek hou baie van die gevoel, dit is so lekker gebruiksel, of amper stevige kombersie, ek is nie baie lief vir 'n gebruikskombers wat met te veel gate in nie. So ek hou van die solidheid van so tipe kombersie. Ek moet sê, ek elke dag, ek dink, ek het nou finaal besluit, ek sal nou dit ook wys, maar ek het daar sekere kombinasies van vesels of drade wat ek net besluit het is my gunstelinge. En hierso in hierdie spesifieke blok gebruik ek die heeltyd twee drade saam. Selfs waar ek die katoen gebruik, ek het mooi probeer wys, die lig is nie lekker nie. Selfs daar so gebruik ek katoen. Gebruik ek 'n dun draadjie merino lys saam met dit. Hier waar ek bamboes gebruik, daar gebruik ek ook oral gebruik ek of 'n draadjie bamboes lys of 'n draadjie merino lys en hier en daar gebruik ek as ek nou 'n bietjie dinner wat ek ook nou agterkom het wat vir my 'n ongelooflike lekker kombinasie is, one of a kind Jans het 'n orenda wat 'n mengsel 'n true blend is tussen katoen en bamboes en 'n draad merino single saam met dit. Dit ekel ook vir my ontsettend lekker. Die gevoel is vir my so lekker. Hoe kan ek sê, dit maak die kombers net so bietjie dikker en warmer. As jy die twee draadjies saam gebruik, as ek bijvoorbeeld net 'n draadjie bamboes, die katoen en die bamboes, kan ek sê, en die orenda, kan 'n mens amper klassifiseer almal as 'n volplaai. So die oomblik as jy net daai ekstra draadjie bysit, is dit asof hy net 'n bietjie meer body gee, vir 'n kombers. Vir 'n wearable natuurlik is daai volplaai dikte, 'n baie lekker dikte om te gebruik, maar vir 'n kombers gee dit hom net so 'n bietjie meer substansie as jy die twee draadjies saam gebruik en ek kan nie vir julle beskryf hoe lekker is dit vir my om dit te hikel en die gevoel daarvan nie. So dit is die tipe goed waarop ek in die werkswinkels wil konsentreer is om mense te help om bietjie te kyk hoe om die kleure, watter drade en watter kleure jy saam sal gebruik. Wat kan ek nou nog sê van, okay, wat hier in is, hier is katoen in, hier is bamboes in, hier is merino lys singles, gewone merino singles, en sokjaan gebruik ek ook hier in. Is regtige variasie, hier is ook beskose gebruik ek ook hier in, saam met 'n ander draad, hier is 'n viskose wat so twee drade is wat geplaai is, of ek dink is viskose en bamboes, maar wat regtig baie af van die heel eerste one of a kind is wat ek gekoop het. Maar dit is vir my ontsettend mooi. Dis daai hierdie draadjie wat hier afloop. So in die werkswinkels is dit wat ek beoog om mense mee vertroud te maak en dit hoef nie net van one of a kind Jans te wees nie. Dit kan van die enige ander, daar's baie ander mooi produkte wat mens kan gebruik en vesels wat jy kan saamsit. Soos, kyk, Nurturing Fibers het meer, hulle het nie soveel variegateds nie, maar jy kan dit gebruik en dan, sê maar, een merino lys variegated van enige van die ander indie dyers bysit om 'n interessante effek en 'n interessante voorkoms te gee daaraan. So dit is so ek het dit nou, ek het gisteraan net besluit, want elke keer dan dink ek wil net nog so twee rondes maak en dan gaan ek dit eers wegsit en aangaan met my log cabin kombers, maar dan dink ek net, nee, maar ek wil net gou kyk hoe gaan daai kombinasie lyk, en ek moet gou kyk hoe gaan daai kombinasie lyk. Want ek is bang ek vergeet, want hierdie kombinasie, dink ek, gaan baie mooi lyk volgende, en ek het later so met myself gelag. Gisteraand het ek mooi hard met myself gepraat, en besluit,
dit stop nou hier. Jy maak nou net nog die laaste combinatie wat jy graag wil sien hoe dit gaan lyk en wat jy wil probeer. Werk al die draaitjies weg en dan bere ons dit nou eers. Ek moet nou hard met myself praat, zodat ik wil rechtig baie graag aangaan met die log cabin kombers wat ek brei. As jy nie dit nog nie gesien het nie, ek het in my heel eerste episode het ek daar oor gepraat. Hierdie is nou podcast nummer 3 en in nummer 1 het ek my log cabin kombers gewys. Waar ek ook 3 drade merino lei saam gebruik en dit is rechtig een van my gunsteling kombinaties is om merino lys in 2 drade of 3 drade saam te gebruik. Die gevoel daarvan is so ongelooflik leks. En daar is 620 meter, denk ek, op so skyn. So, mens kan regtig ver kom met, as jy, sê maar 4, 5 of 6 skyns het, dan kan jy ongelooflik speel met verskillende kombinaties. So hierdie het ek nou gebere gestrand. Al die drade is weggewerk, dis die agterkant. Ek dink gewoonlik is ek baie bewus daarop en ek maak ook baie mense bewus daarvan wat die voorkant en die agterkant van die kolwerk is. Ek het nogal 'n ding daaroor. Toe ek vir my skoonsister 2 goed gegee het, het ek eendag vir gesê, toe stuur ek my foto, toe sê ek vir, ek wil net gauw vir jou kom kuier hierdie week. Net om vir haar te wys, want ek kon op die foto sien, sy die verkeerde kant na boe gaat. Maar vir hierdie kombers, denk ek nie, sal ek omgee wat die voorkant en wat die achterkant is nie. Hulle is, al twee kante is vir my ewe mooi. Ek draai dit nie eintlik om nie, eindelijk moet ek dit doen, eindelijk, maar ek weet nie, dit is my asof daar toch een verskil is, as jy met so'n solide blok, as jy hom omdraai, maak hy so even so'n bulkie, so'n riffiekie daar. Ek hou van die gladheid van die voorkant, en dan is die achterkant ook so, eindelijk so mooi glad. En wat so mooi is, is die halve langbene, maak mos so riffie, uit mos so loopiekie wat so wys aan die achterkant. So, ek moet eerlik waar sê, ek sal nie omgee as iemand hierdie kombersie met die verkeerde kant na bo oopgooi nie. So, dis dit, wat dit aan betref. My kiri-rap het ek hier is my blok. Kan nie jy dit gloe, het ek om uiteindelik gevind onder die sak met my ander projek in. Dis die blok wat ek klaar gemaak het. So, kan ek nou gauw bietjie net wys weer. Ek sal so gereeld as ek 'n blok gemaak het, sal ek praat daaroor. Hierdie is 3 drade van die merino lys wat ek saam gebruik het. Daar sit ek 3 drade merino lys met die ander mengsel van one of a kind yarns wat bamboes. Dink is bamboes en katoen wat gemeng is. Dit is die ander vesels wat ek bygebruik, bamboes en katoen mengsel, maar ek meng dit met, ek maak dan 1 garter reach met die 3 drade lys en 1 garter reach met die mengsel. Daar kan jy dit ook mooi sien, hierdie ene het 'n lurex draaitjie in, wat vir my nogal dit baie mooi maak, wat die mens sien of hy, daar kan jy die blink draaitjie sien. So ek sal nie 'n hele blok maak met die blink draaitjie in nie, maar net so hier en daar, ek maak basis net 2, maximum 2 van die locks, wat daai blink draaitjie in het. En dan gebruik ek ook die African Expressions Hope, dink ek, is dit die merino, ach die mohair. Daar is een van die blok locks met die mohair in. Ek kan mooi sien. So, dan gebruik ek 2 drade van die merino lys en die mohair draaitjie.
Ek het 'n paar verskillende kleure daar, soos 'n een wat ek rooi bysit. Ek kan die variegated merino lys draadjies daar tussenin sien. Hierdie blok is my nogal regtig mooi. Hierdie ene het vir my interessant. Ek het al die ander waar ek die blou mohair gebruik het, het die blou mohair het jy baie duideliker gesien, maar hierdie ene ek het blou mohair hier in en ek dink dit moet die kleure van die merino lys wees wat maak dat jy die mohair baie minder opsigtelik is. Dit is nogal vir my interessant. Maar jy kan sien, ek het definitief die mohair daar gebruik. Jy kan die wolletjies so sien. Maar dit is vir my baie mooi, is baie mooi kombinasie. So ek moet nou nog twee blokke brei, wat ek nou regtig gaan fokus daarop en saam met my truitjie. En dan kan ek weer 'n strook aan mekaar sit. So, dit is nou nogal 'n werkie om die strook klaar te kry, want jy omdat ek moes die swart rampie omsit, so ek join dan die blokke met die 3 needle bind off. En dan kry jy die swart paneel reg rondom die 3 blokke wat ek gejoin het en dan kan ek die 2 stroke aan mekaar ook sit. So ek is nou nogal regtig angstig om dit te probeer. OK, nou het ek hom uiteindelik gekry. So en dan wil ek net gou praat oor die my kiddie wrap wat ook hy het nou 'n ruk in die kar gelê want ek hou eintlik daarvan om 'n projek altyd in die kar te hê as ek partykeer 'n bietjie by my ma kuier in die vryelkuier, dan sit ek partykeer by haar in brei. Sy's net 'n bietjie doof, so as ek afkyk en brei dan kan sy my sê sy kan my nie hoor nie. Ek dink sy lees lippe. So ek moet vir haar kyk en hard met haar praat en dan sit party nie altyd maklik om te brei nie, maar partykeer kry ek 'n kansie of as 'n mens iewers anders is waar jy dalk moet wag. 'n Mens onthou nie altyd om jou brei of hekelwerk saam te vat as jy iewers heen gaan waar jy 'n kansie gaan kry nie. So ek hou nogal daarvan om 'n kleinerige projek in die kar te hê. Ek het laas was ek besig met die eerste ek weet nie of ek nou veel van die patroon weggee nie, maar dit is tog iets wat 'n mens enige plek sal sien as iemand daaraan werk. So ek het die een deel van die kiddie wrap klaar. Dit is 'n driehoek. En nou is ek besig met die tweede driehoek. Ek het nou nog 'n end om te gaan met hom. So dis so ver ek is met die tweede driehoek. So hy het die twee driehoeke wat jy brei en dan aan mekaar sit. Soos ek laas ook gesê het, net weer vinnig, die swart charcoal is 'n one of a kind yarns. En dan hierdie mooi ligte kleur met die swart spikkeltjie in en hierdie mooi ligte groen kleur. Alles albei van Miss Lamotte. Dis die sock white, al drie is die sock white. Meeste van Ambo Brian se patrone is met fingering. Maar ek weet nie, soms is dit vir my, as ek die regte kleure het in die sock white en ek het genoeg, kyk jy dan nou net 'n bietjie meer nodig natuurlik as wat daar 'n skyn is, dan gebruik ek, ek gee nie om hom te vervang nie, die gevoel is ook nog steeds vir my baie lekker, veral as mens hom gespoel het in iets soos hula het of so en om bietjie, dit maak het, hy het vreeslike lekker gevoel die sock white, so ek hier nie om my shawl daarin te brei nie. Dit is ook baie lekker in die fingering, soos die merino singles. Maar ek hou van al twee. Dit hang af watter een die kleure het wat ek graag wil gebruik. Hierdie twee kleure van Miss Lamotte is Robin's Egg. Is die hierdie mooi groen spikkeltjie kleur.
En dan hierdie wit ene met die zwart spikkelkie in is mist. Dit is die twee keer, ek dink nie ek het dit laas gesê nie. Ek hou baie van Miss Lamotse al bandjie wat sy oma ek dink hierdie, ek weet nie, ek lees hierdie goed verkeerd om, ek weet nie, ek sal dit nou maar moet kyk as ek die weer doen, ek weet nie hoe draai een mens dit om nie. In elk geval dit is daai, so ek moet hierdie driehoek klaar maak. Dit raak nogal baie brei as hy groot word, maar dit is, kan ek sê, amper mindless, so dit is een lekker project wat jy kan doen in geselskap, mens hoef nie te veel te dink nie. Ek gebruik sommer my, nie sê sommer nie, ek hou baie van die hierdie knitbrou breipenne. Hulle brei vir my lekker. Hulle punte is mos net baie skerp. So ek voel my, ek kan voel partykeer as ek baie brei, dan moet ek sê, want ek is geneig om so terug te stoot met my vinger, dan kan ek nogal voel my vingerpunt word een bietjie seer. Ek lag so, ek het eentje probeer om met een dag probeer, ek gaan dink ek gaan probeer om met 'n vingerhoed te brei, maar ek was so dom, ek kon dit glad nie reg kry nie. So ek dink ek moet seker as ek baie brei en met hierdie penne brei, sal ek maar vir my 'n pleistertjie moet omsit en kyk of ek dan minder dom is, maar dis ongelooflik hoe so klein ietsie aan jou hande jou heeltemal kan disoriënteer as jy iets doen wat jy gewoond is of wat jy outomaties doen. Maar hulle brei nog steeds vir my baie lekker, alhoewel ek het ander breipenne ook, ek vir my, verskeidenheid is altyd vir my lekker, dit is mos maar deel van ons speelgoed. Ek wil net seker maak wat ek nog gewys het. Hierdie wat ek nou onlangs klaar gemaak het, ek weet ek praat dalk 'n bietjie de mekaar, ek is nie so georganiseerd nie, van die, baie van die podcasts wat ek kyk, het hulle, FO's, hulle het een spesifieke kategorie, dan praat hulle net oor die projekte wat hulle mee klaar is, en een spesifieke kategorie waar hulle net praat oor hulle WIPs, en dan oor dit spesifiek sulke baie mooi georden. Ek weet, ek gryp nou hier en gryp daar, maar dit is maar net soos wat ek onthou, en soos ek die projekte raak sien. Dit is die Color Drift Kel. Ek sal weer probeer onthou om onder aan die video die name te gee van al die patrone waaroor ek praat. Dan is dit maklik om dit te gaan opsoek. Die Color Drift Kel. Ek het dit met twee drade merino lys gedoen. Dit is omtrent dieselfde dikte as wat in die patroon gespesifiseer word. Baie, die lig is baie so probeer hou. Ek het redelike mooi kleerakkurate foto's op Instagram gesit en op my Facebookblad. Dit is bietjie moeilik om dit hier so mooi te wys. Ek het begin met hierdie hieronder begin daar en dan het jy die kleure, wissel jy die kleure tot daar bo. Ek kan die kleure wys wat ek gebruik het. Ons kyk, hierdie was die eerste twee kleure wat ek gebruik het. So jy werk altyd met twee drade saam en die gevoel daarvan van die twee drade merino lys is dis vir my ongelooflike lekker gevoel. Ek dink ek wil definitief op 'n stadium vir my 'n trui brei met twee drade lys. Dit is net die gevoel, dit is die sagste en die lekkerste gevoel en jy kan so lekker speel met die kleure. So daar hierdie een die pink in. So dis hoekom ek gedink het ek sal dan die pink bybring want hy het ook pink in. En dan hierdie ene wat ook pink in het en dan wat bietjie donkerder is. Thank you.
En dan hierdie ander twee, hierdie perserigheid. Die perserigheid kom weer daardeur. En dan die blauwe rug, turquoise groen, wat nou daarin is, kom dan weer hierin. So dit is hoe ek, as ek kleure kies, ek het dit eers anderster gehad, toe besef ek nie, maar dit is meer hoe die kleure dan meer in mekaar sal vloei. So dit is hoe ek maar altyd my kleure kies, as jy, of as jy een feit wil pak of so, is om te kyk dat die kleure bietjie loop van die een kleur skyn na die ander een toe, soos die pink wat nou daar oor loop en dan die pink wat weer hier ingaan en die perserigheid wat nou weer daar ingaan en die groen turquoise kleur wat nou weer daar ingaan. Dan kan jy eintlik nie verkeerd gaan om 'n vy te pak, om jou eie vy by mekaar te sit nie. Die toon is baie belangrik net. Dit moet net maar min of meer van dieselfde kleur toon kleur wees as mens dit so kan stel. Ek sal, as ek hierdie kuil weer brei, ek het dit met 'n 3.75 gebrei, want die Merino Superwash is mos maar geneig om 'n bietjie, as jy hom gespoel het, 'n bietjie uit te rek, maar as ek hom weer brei, sal ek dalk 'n bietjie meer steke opsit, dat hy 'n bietjie losser om my nek sit. Hy is my effens, maar hy is baie lekker cozy, en hy krap my glad nie, dit is ongelooflik lekker sag, die lys.